Bobby saam met die rooi hare en ek nooi jou uit na die verseker GeesFees 18 tot 20 Maart by Lekwena privaat wildreservaat Potchefstroom ten bate van solidariteit help van 'n hand se stop honger projek. Ons hou hierdie fees want ons hou daarvan om te partytjie en ons hou daarvan om hongerkindertjies se magies vol te maak. Het jy geweet dat daar meer as 8000 kleuters deel van Solidariteit Help 'n Hand se Stop Honger projek uitmaak? 9 kunstenaars, stalletjies, boeresport, baardkompetisies, koperasiekuiertuin, wildritte en nog vele meer sal sorg vir baie vermaak. Plus, ek, Lisa, met die rooi hare gaan 'n VIP wynproe aanbied waar Corlia, Jannie en Roan gaan optree. En gepraat van wyn, dankie. Cheers. Kry jou kaartjies aanlyn by Tixa of by Koöperasie Kroeg en Kos. Sien julle daar. Kaartjies. Hou jou dop.